Die land van die goggas, hè. Dit is geskryf vir die storie. Maar brand nie. Maar dat is makkelijk, hè. Maar dat ook sterk features soos ek. Gesiggiske. Absoluut. Dus kinders kan altyd gaan met die Poolse kinders. Dit maar. En natuurlijk mag ik niet zeggen dat ik het Nog eens kies. Dat is skaap hier nou weer. Hè? Wacht voor je huis. Ja. Dus waar ik bekleedder ga. Hoeveel? Hou je niet met skaap hier zo? Nee, die lijkt niet vergeet om zijn skap op te sprinten. Dan kom je aan een aangenaamste reuke hier juist. Dat is maar al bij, hè? Ik heb skapen gehad, maar ik heb het allemaal aan mijn naam verkocht. Zij het groter weiding groot is ek. Ons bly daar by die plotte in hospitaal in Veldeblom. En hulle het nou my buurman se skape gesteel. Dat skape 12 word met skape. hendels gebore. Sê weer? Skape word met hendels gebore. Ek kan nie glo nie, hulle is gereeld daar besig met die skape. Ek kan nie glo die ou nog steeds skape aanhou nie. My